Timeke, baie geluk met jou prestasies tot dusver hierdie jaar. Jy het werklik 'n besondere seisoen agter die blad, hoewel jy sê jy het so klein bietjie se vroeg gepiek. Maar 'n 6-5, wat is jou beste? 6-5-3 is ongelooflik vir onder 17 meisie. Sê, vertel ons 'n bietjie van volgende jaar, hoe lyk dit? Jy het nog 'n jaar op skool, nog 'n jaar as 'n junior. Hoe lyk jou onmiddellike planne volgende jaar? Ek beplan om bietjie later te piek, maar ook ek hoop om 7 meter te spring volgende jaar. Junior World toe te gaan en Olympiese Spele toe te gaan. Ek wil graag die jongste vrou wees wat Olympiese Spele wen. Baie mooi, as jy dit, as jy die doelwit stel, kom ons hou duim vast. Ok, en dan verder aan jou loopbaan vorentoe, hoe lyk dit? Definitief atletiek. Ek gaan verspring, driesprong en as ek kan naloope doen. Maar ja, ek hoop om oorsee te gaan swat en net te fokus op wat my passie is. Ok, die SA rekord is nou, het ons gesê, 6.93 daar rond. Daar word voorspel en ek glo jy dat jy die eerste SA vrou kan word om oor 7 meter te spring? Ek glo so, ek voel ek wil verspring een Suid-Afrikaanse sport maak en wys dat Suid-Afrika ver kan spring. Ok, so jy, dit is een van jou doelwit, is binnenkort? Ja, definitief. Ok, ons sal jou dop en alle voorspoed vir jou loopbaan vorentoe, ons hoop jy verower die wêreld as verspringatleet. Dankie. Baie dankie.